Môre môre, dis Vrydag die 16de Mei. En voor ons aanstap, kom ons staan net vir 'n oomblik stil. Want dit is so maklik om net aan te hou jaag van een dag na die volgende, van een Bybelplan na die volgende. Maar vandag vra ek jou, soos 'n vriend. Het jy hierdie week net gelees of het jy actually geleef? Het jy stil geraak? Nie net in jou kop nie, maar in jou hart. Het jy gepraat met Jesus of net vir hom probeer werk? Psalm 46 vers 10 lê naby aan ons gesin se hart. Dis ons psalm vir die jaar. En dit sê: "Wees stil en weet ek is God." Nie doen nog meer nie. Nie wees bietjie beter nie, maar net wees stil en weet. Jy sien, ons het hierdie week weer daai woord raak geloop, ginosko. Daai Griekse woord wat beteken om nie net oor God te weet nie, maar om hom te ken, intiem, naby, regtig. Dis nie godsdiens nie, dis 'n verhouding. In Jeremia 9 vers 24 staan daar geskrywe: "Laat hy wat roem, roem hierin dat hy my verstaan en ken." So dis waarmee ek vandag wil eindig. Het jy hom hierdie week regtig gesoek of net sy seën? En as jy agtergeraak het, dis oukei. Jesus roep jou nie na prestasie nie. Hy roep jou na nabyheid. Kom ons bid saam. Here, ek is nie perfek nie. Ek het nie altyd bygebly hierdie week nie. Maar U roep my nie om op te vang nie. U roep my net om naby te wees. Leer my weer om stil te wees en om te weet U is God. Ek kies verhouding bo godsdiens, genade bo skuld. Vandag en môre ook, in Jesus naam. Amen. Jong, en moenie vergeet nie. Jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. Jy hoef nie op datum te wees nie. Jy hoef net by Jesus te wees. Geniet julle Vrydag.